kruie in roer dan die pot. Die engel op die kosrak hou alles top van Willie Kook. Van Willie Kook. Welkom bij episode 3 van Willie Kook. En dankie voor al jullie positieve terugvoer. Ons maak juist hierdie video speciaal voor jullie, omdat jullie daarvoor gevraagd. Natuurlijk kook ons uit. Daar is een engel in my koskas. Koop hem maar as jy hem nog nie het nie. Die recept wat ons vandag gemaakt is op bladzij 80. Ons gaan 2 recepte vandag doen. So ons doen een gromboontjie hoender wat op bladzij 80 in Willie Kook is. Ek gaan hom vir julle so daar neersit. Dis nie sy prentjie daar nie, maar die boek is mooi. Daar het mense gevra, hulle wil meer van die boek sien, so ons sal, nee, werk saam, jy is op die TV. Daar is hy, hierdie ene wil nou vir jou kom skeef lê hier. Gaan, daar is hy. En dan gaan ons een lekker murgbene maak, wat een Monkey Gland mengsel boop kry, wat gaan bak, en ek gaan dit bedien saam met gebakte butternut, wat is butternut, botterskorsie, gaan ons vir julle maak. So, kom ons begin met die hoender. Ek weet, dit klink vreselijk vreemd, maar ontspan. Moet nou nie jou traktaatjies gaan uithaal en mal raak nie. Ontspan, haal diep asem, en ek het sê, as julle gaan karre hoor, die hoenders gaan een bietjie erger, ek blaf, een bietjie erger kraai en raas is gewoonlik, want ons moet buiten skiet, dankzij Eskom, wat ons nie krag het vandag nie, skiet ons buiten, hier voor die singstoel, en dan kan ek som vir julle wys, so lyk my winkel, gaan die oopmaak, een bietjie deur mekaar, dalk later. So, kom ons begin met die grommoontjie hoenders, so wat daar inkom, is 200 milliliter klappermelk. Jy kan room, ek het nou hierdie keer dat ek nou klapperroom gebruik, want het maak het nog lekkerder en jammer, ek weet nie of daar so woord is nie, maar daar is nou ene, en daarby kom 100 milliliter bladjan, so my gewone bladjan, as jy hou van een bietjie byt, dan kan jy maar een warm ene gebruik. Ek gebruik maar gewoon ook so middle of the road, dat het nou nie te erg is in die kinderse monde brand nie. Daarby kom 100 ml mayonaise, natuurlijk alle Spar-producte. Ons is baie intens dankbaar vir Kalien en Spar, wat nou die borg is van Willie Kook, en wat vir ons die producte gee, en vir ons help om hierdie video's vir julle te kan maak. So as julle in Kalien kom, gaan hulle toe, gaan koop een sweetie of een ietsie en sê, hoe het julle op die TV gesien? Ek weet nou nie TV nie, op YouTube gesien. Dan het is hier nou in 15 ml matige currypoeier, 1 ei wat gesny is, jy sny hom maar soos jy hom wil hê. Weet jy, hoe roep mense ei? Ek weet nie of julle weet nie. Hoe roep jy ei? Ei, kom hier so. Dit is hoe hom roep, en dan hopelijk antwoord hy. En dan 4 knoffel twinkies, wat fijn gekap is. Gooi ons ook hierby. Daar is my gunsteling kosgrappie. Jaco Ferreira het altyd daai grappie gemaakt as ons kos is op die tafel geskiet het, en nou is dit my favorite een en ek het myne gemaakt, dis myne. So nou, meng ons al hierdie goed saam. Dit is nou, kom ons gaan even terug, is die klappermelk, die mayonaise, die bladjan, 1 ei, currypoeier en 4 knoffel twinkies. En dit is basis dit. Wat jy nodig het. Ek gaan hierdie bak gebruik, dit is een ou enamel oonskotel, ek het hom baie goed gespuit voor die tyd, en dan pak ons 1 kilogram se hoenderstukke hier in. As het nou een slechte tyd van die maand is, dan natuurlijk gebruik jy vlerkies of net boukies. Ons het besluit, ons gaan groot met die dankbare hart van Kalien en Spar. Kijk, hier is ons mengsel nou. So al wat jy nou doen, is jy skep hierdie mengsel oor jou hoender. Net so. Lekker. Ek wag, my kind moes nou een ding wat ek kan gooi. Nou staan en skep ek soos een ou setpil die goed. En ek kon dit net uitgekrap het. Dis moes ook om eens in die dingetje het. So. Daar is hy. Gaan daar een kant sit. En ons maak maar net seker dat al die hoender toe is met hierdie saus.
En saam met hierdie hoender kan jy net 'n lekker slaai bedien. Ek dink dis genoeg en voldoende vir 'n lekker ete. En dan heel laaste gooi jy 100 ml grommoontjies oor. Sommer net so rofweg oor. Jy hoef nou nie mooi te gaan nie soos dit. En daar is hy. En dan gaan hy oontoe. Ek gaan sommer nou die sopbene ook doen. En dan vat ons alles saam oontoe en as ons dan terugkom, gaan ons lekker eet. So ek gaan hierdie ene so lank toemaak. So. So wat ons doen met die sopbene? Ons het die bakplaat is vir die botterskorsie. Ek het weer een so oonskottel. Oonbak het ons en ek gaan nou die sopbene inpak. Sopbene is lekker goedkoop. So ons pak hulle, kyk maar watter kant is die meeste murg en dat daai gedeelte na bo toe lê. So ons pak hulle vinnig uit. Dit is nou nie science nie. Maar kan het vreeslik moeilik laat klink, maar het is nie. Dan gaan julle dink nie, o julle genade, hy is 'n brood. So hier, ja, daai kant is dan meer so en so. So daar's niks fancy daar nie. Jy pak het uit en dan wat ons hierby gaan sit. En ek is besonder lief vir murgbene. Jy kan dit eet saam met brood. Jy kan pap maak of kapok aardappels. Ek verkies om botterskorsie in skywe te sny en om in die oond te druk. Net met 'n bietjie olyfolie boor of botter wat jy verkies. En dan pak jy jou skywe en jy pak jou bene, jou murgbene, pak jy bo op die botterskorsie skywe en jy bedien dit. Dit is 'n baie lekker voorgereg, maar dit is ook vir 'n jy kan dit as 'n hoofgereg bedien. So wat ons hier al saam meng is die volgende. Dit is 25 ml bladjan wat ons uitskep. Ons sê sommer ook gewone bladjan wat jy in die huis het, dan 15 ml woestersous. Sai, ons meng hom net saam so lank. Ruik heerlik. Eindelijk werk die buiteskietery werk en ek verskriklik goed. Tot die hoenders gedra hulle. Ek weet daar het 'n paar mense gevra die tweede episode hoekom kraai die hoenders nie. En nou wat hulle kan kraai en geleentheid om te kraai is hulle stil. Een ei. Ei, kom hier so. Lach grappie. Daar's hy en dan twee knoffeltoentjies. Sit ons hierby en dan jou gekapte roosmaryn. Vars roosmaryn, want ek het vars roosmaryn, so hoekom sal jy dit nie gebruik nie. Sit jy dan nou alles meng jy net so saam. So en dan 'n klein bietjie olie. Ons sal vir die resep opsit so julle ek gaan nou nie in detail in hom in nie. So hierdie resep is nie in die boekie, dit is sommer net 'n ekstra ene vir julle. Okay, hierdie is klaar gemeng. Dit is nou die olie, woestersous, bladjan, een ui. Gaan nou nie weer 'n grapje maak nie. En dan, eindelijk wil ek so tempte. En dan jou knoffel en 'n bietjie olie. So al wat jy nou doen is, jy skep het net bo-op jou bene. So dat jy, want jy wil hê, hierdie saus, hy gaan ons nou bak. Wil jy moet in die murg intrek. So. Oef, my mond water vir hierdie. So. Daar. Daar. So. En daar is jou murgbene klaar. Murgbene bak omtrent ook so 'n halfuur. Dan sit gaar. Jy gaan sien jou hoender bak omtrent so 45 minute voor dit gaar is. Is een botterskorsie. Ek koop een wat so lekker neus sit. So lekker neus het, dan uitsny makliker en dit wat oorbly gebeur ek dan sommer vir 'n breedie. So ons sny hom net. Hierdie is ook, as jy weet, as jy laas jaar jy plakkers by mekaar gemaak het, sou jy so ene gekry het by Spar. Mens moet baie koop voor die een kry, maar ek het. En hulle is baie lekker. Hulle werk ongelooflik. Ek sny nie my botterskorsie te dik skuiwe nie, want dan bak hy te lank. So ons sny nou 'n paar wat almal kan kry. Kyk hoe mooi kleur is dit. Ons sny nou maar die hele ene, want ons is nie suinig nie. Hoe besig ek vir jou mooi Afrikaans, ons is nie suinig nie. Daar is hy. So.
skuif op een kant toe. En dan vat ons ons bakplaat. En ons pak net ons skuive daarop uit. Ach, dis mooi, het lekkerste prentjie. Ons hou vir ons vandag bitterlik aanstellerig en krent. So, en al wat ek nou doen is, ek vat olijfolie en ek gooi dit net so rof weg behoor. Niks sout, peper, niks, net so. Gooi hom net so. Alles gaan, ons gaan naar die hoender, doe ons lekker murgbene en ons botterskorsie vat ons oon toe en as ek julle weer sien, dan eet ons lekker saam. Oké, okay, al ons kos is gereed, is ons lekker murgbene met die lekker eie mengsel boop en gebakte botterskorsie. En dan hier is die lekker, gromboontjie hoender, ek wens julle kan ruik, hoe lekker ruik dit. So ek gaan net hierdie ene opskep om julle te wys. Ons maak hom so, ons sit net twee so neer en dan sit ons vir elkeen een murgbeen boop. En soos ek gesê het, jy kan dit, kom ons kies een mooie, want ons hou konsert, sommer hierdie ene. Jy kan dit as een voorgereg vir mense gee, of sommer as een hoofgereg, maar dit lyk baie mooi as een voorgereg. Ek hoop jy het lekker saam met ons gekuier. Onthou om in te teken op my YouTube kanaal, daar bly jy op hoogte, en as jy wil spreek vir konserte, die nommer is na die tyd. So, kom jylle, ons gaan lekker eet, tot de volgende keer. Kruie en roer dan die pot, die engel op die kosrak, hou alles dop van vir die kook, van vir die kook.